JP Smith van Wildswinkel gesels nou met ons oor hulle plaasbesoeke en wat volgende jaar se veilingskalender inhou. Goeiemôre en welkom ook aan jou. Môre Elsa, voorreg om hier by julle te wees. Goed JP, ek verstaan julle stans op die pad om plaasbesoeke te doen. Waar was julle al ooral? Ons het so 'n bietjie die noordwestelike dele van die Bosveld besoek en ons het in die Laagveld gaan draai by die Krouwelot boere. Ons het die Noordwes-provincie besoek en dan het ons tans ook 'n span wat in die suid en die Weskaap bedrywig is om boere te besoek en te kyk na wat beskikbaar is vir die jaar wat voorlê. So, hoe lyk wildsprodusente se gemoedere en wat is hulle opinie oor die wildbedryf? Want ek dink die feit dat die jaar goed afgesluit het met veilings vir Stad Game Readers, Kroonstad, Wild en Wintershoek, asook Tabatollo, het 'n positiewe sentiment in die mark gelos. Ek dink die boere besef almal ons gaan 'n bietjie slimmer moet werk hierdie jaar in terme van bemarking en kostes en die volle waardeketting van die bedryf benut om ou se kostes af te hou. En die sentiment is dat die boere nog steeds die mark gaan ontmoet met hulle goeie genetika en bereid is om te verkoop. Goed, nou watter veilings kan ons uitsien wanneer die 2018 seisoen begin? Elsa, eers skop ons af met Valley Venture and Friends wat die bekende Tina de Jager se veiling is. Sy het 'n klomp gasverkopers wat sy ingetrek het om 'n groot genetiese basis vir die mark bekend te stel. Een van die hoogtepunte by haar sal wees 'n swartwit pens bil van die bekende Tequila. Die bil meet net onder die 5 jaar al reeds 49 duim. So ons is baie opgewonde oor die bil. En hoe lyk die inskrywings vir die Wildswinkel handelsmerkveilings wat vroeg in Maart 2018 begin? Die inskrywings lyk goed. Ek dink die nuwe model van Wildswinkel word dan goed aanvaar. Die verkopers is bereid om die mark te ontmoet weer eens. Ons kry top genetika en die mark voel dat hulle ook 'n inset het hierdie jaar om te lewer en ons wil die ouens versoek om hulle diere in te skryf. Die inskrywing sluit so hier by die 10de Desember en ons wil graag vir die ouens sê dat hulle nie die geleentheid mis nie en hulle moet ons asseblief kontak om hulle te besoek indien dit nodig is. En hulle kan sekerlik ook gebruik maak van julle gratis Wildswinkel app of toepassing. Hulle kan definitief, ons gaan vir die app 'n nuwe baadjie aantrek vroeg in die nuwe seisoen. Ons is baie opgewonde oor die platform. Ons het ook 'n trofee en handveiling wat tydens BRSA se konferensie gaan loop waar die ouens weet hulle jagte en jagdiere kan koop. So daar's baie om na uit te sien. Ons het nou vroeër verwys na positiwiteit en die belangrikheid daarvan. Is jy positief oor 2018? Ons is geweldig positief oor 2018. Ek dink, weet, 'n wildboer is 'n baie aanpasbare mens en hulle is bereid om planne te maak en hulle het planne gemaak en ons dink die seisoen gaan 'n groot oplewing in die mark oplewer in 2018. En wat dink jy is die grootste uitdaging wat wildprodusente in die gesig gaan staar? Ek dink die groot uitdaging is om kostes laag te hou, om slimmer te werk en die volle waardeketting te benut. En dit gaan kapitale insit kos en ek dink die boere wys vir ons dat hulle bereid is om dit te doen. En net op 'n persoonlike noot, iets waarna jy persoonlik uitsien in die nuwe jaar? Ag, ek sien uit om te sien wat se genetika beskikbaar gaan wees. Hierdie groot telings wat deurkom van geweldige groot swartwit pense en buffels wat geteel is, wat se genetika in die mark beskikbaar raak is vir my geweldig, weet, opwindend en ons wil graag sien wat gebeur. En hoe sal jy wildprodusente net in een sin motiveer in die stadium? Man, ek sal sê, weet, pas aan, gebruik die genetika wat tot julle beskikking is en ontmoet die mark en wees positief. Ek dink dit reën oral deur die land en ons is geseën, so kom ons staan op en ons wys ons deernis. Baie dankie. Dankie. Dit was JP Smith van Wildswinkel. Wildswinkel, maklik, eerlik, direk.